Stel jou voor dat jy onverwags jou werk verloor. Die Wet op Werkloosheidsversekering, WIV, is hier om te voorsien van 'n veiligheidsnet wat korttermynverligting bied aan werkers wat inkomsteverlies in die gesig staar as gevolg van onvoorsiene lewensgebeure. Kom ons ondersoek die betekenis daarvan. Die hoofrede agter die EIA is om tydelike finansiële ondersteuning te bied aan werknemers wat hulself werkloos of nie in staat is om te werk nie, as gevolg van spesifieke redes soos siekte, moederskap of aanneming. Deur dit te doen, die EIA poog om die ekonomiese probleme te verminder deur werkers en hul gesinne gedurende periodes van inkomsteverlies. Die wet is van toepassing op die meeste werknemers en werkgewers in Suid-Afrika, behalwe vir sekere kategorieë soos staatsamptenare en werkers wat minder as 24 uur per maand vir 'n werkgewer werk. Beide werkgewers en werknemers dra maandeliks by tot die Werkloosheidsversekeringsfonds, WIV, waaruit voordele onttrek word wanneer nodig. Ten slotte bied die EIA noodsaaklike ondersteuning vir werkers gedurende kwesbare periodes, wat 'n mate van finansiële stabiliteit verseker en ekonomiese veerkragtigheid bevorder. Dankie dat u by ons aangesluit het.